Hierdie week op Kyk Wie Praat gesels ek en my klas reptiele en politiek. En nee, hulle is nie Afrikaans bloedig nie. Nee, want 'n reptiel is like diere wat in die Vrystaat bly. Dink jy 'n vrou kan die president van Suid-Afrika wees? Ek weet nie hoekom nie. Hulle kan as hulle wil. Want vrouens het altyd sulke goeie harte. Dis Kyk Wie Praat, woensdae aande 8:00, net hier op Kyknet kanaal 144.